Goeiedag. Ek hoop dit gaan goed met jou in jou konteks en dat jy ook vrede beleef. 'N Rukkie gelede sit ek in 'n erediens en die prediker praat van 'n lewensstandaard en 'n lewenskwaliteit. Lewensstandaard verstaan 'n mens ons nou is dit wat jy het, jou motor wat jy ry, jou huis waar jy bly, jou salaris wat jy kry, die basiese goed wat 'n mens het om ons menssinsvol te kan funksioneer. En 'n mens het dit regtig nodig. 'N Mens moet dit glad nie onderskat nie. Lewenskwaliteit het aan die ander kant te doen met jou verhoudings. Jou verhoudings met God, jou verhouding met jouself, jou verhouding met jou naaste. Dis die goed wat jou lewe verder inkleur en wat maak ook dat jy aan die einde van jou lewe kan terugkyk en sê ek het 'n sinvolle lewe gehad. Dit staan nogal iets daarvan kry ek in Spreuke 17 vers 1 as daar staan 'n stukkie droë brood met rus daarby is beter as 'n huis vol maaltydoffers met 'n getwis daarby. Mag ek en jy in 'n tyd waar ons gebombardeer word met lewensstandaard, mag ons nie in die slaggat val dat ons so fokus op lewensstandaard dat ons vergeet dat wat my lewe volmaak het te doen met lewenskwaliteit nie. Die verhouding met God, die verhouding met myself, die verhouding met jou naaste. Mag jy ook fokus al hoe meer en meer op jou verhouding met jouself, jou verhouding met God en jou verhouding met die ander, sodat jy ook al hoe meer 'n verskil kan maak en 'n waardevolle lewe kan hê. Uiteindelik aan die einde van mense se lewens praat mense nooit van hulle lewensstandaard nie, maar uiteindelik in lewenskwaliteit, die verskil wat hulle gehad het. Ek hoop dat jy vrede ook in jou konteks mag beleef.